Skuif nader vir Suid-Afrika se voorste reistydskrif Weg se splinternuwe gesinsspeletjie Wegkruipertjie en wen pryse van meer as R635 000. En in Reis sonder Grense gesels ons nou met Lenet Harding, bemarkingsbestuurder van Weg Tydskrifte. Lenet, dit klink na 'n baie interessante kompetisie. Chris, die kompetisie genaamd Wegkruipertjie, ek dink net die naam sê al, dit is iets waar almal kan saamspeel en is iets wat uit ons kinderjare uitkom, is iets waarmee mense vertroud is. Wegkruipertjie is 'n skattejag. Dis anders as die speletjie van ons kinderdae. Ons het 'n voertuig weggesteek in een van die nasionale parke landwyd. Trouwens, ons steek elke maand die voertuig in 'n ander park weg, waar lesers dan 'n leidraad moet volg en vir ons moet laat weet in hulle dink dit vir daardie spesifieke maand weggesteek is, en daar's allerlei pryse op die spel. Maar ons het hom die vorm laat aanneem en juis met nasionale parke, met SANParke saamgewerk hierop, omdat ons weet ons nasionale parke, ons natuurpragt, ons natuurlike skoonheid is iets wat baie na aan ons lesers se hart lê. Dit is so half volkskennis, volksskatte. Ons weet dit werk vir ons lesers, ons weet dis iets van hulle gaan belangstel. En ons weet ons lesers is mal oor kompetisies. So om die twee goed te kombineer, het ons gereken, sal vir ons lesers iets bied wat nie net vir hulle interessant sal wees nie, maar waar hulle ook iets uit kan leer. Nou, wat kan mense wen in hierdie speletjie? Daar is heerlike pryse op die spel. Die totale pryswaarde van al die pryse tesame is so wat R635 000, wat nogal 'n redelike pakket is. Die groot prys is 'n Mahindra XUV 500 4x4 voertuig wat op die ou einde, aan die einde van die speletjie gewen kan word, en dis dan nou juis ook hy, hierdie pronkvoertuig wat ons in 'n park weggesteek het iewers. Maar dan is daar ook weeklikse pryse wat deur LA Sport geborg word vir ons, en dan is daar ook baie lekker maandelikse pryse. Daar is byvoorbeeld 'n R10 000 geskenkbewys elke maand van LA Sport af. Daar is 3 kameras, Nikon Coolpix kameras met geheuekaarte, en daar is ook verkykers elke maand wat weggegee word. En dan gee SANParke ook vir ons elke maand 'n 3 nag naweek of wegbreek vir 4 mense by enige park in die land. So die pryse in totaal, en dan is daar ook, ons werk ook saam met Expresso op SABC en hulle het ook spesifieke pryse. Hulle het ook dan nou kameras en so aan wat hulle weggee. So daar is regtig iets vir almal, enige iets om te wen. Daar's vreeslik baie pryse. Dit is weekliks, maandeliks en dan uiteraard die groot prys. Nou goed, hoe speel ons hierdie speletjie? Die een wat homself eerste blok, wen hy die prys? Amper so iets. As jy op 'n weeklikse basis wil speel, is daar ekstra leidrade, spesifieke leidrade op ons Facebook bladsye waar mense kan gaan kyk, en as hulle daai leidrade invul en regkry, dan word alle wenners op 'n lukrake basis getrek, of dit nou weekliks of maandeliks is. Maar dan is daar in die tydskrif elke maand die hoofleidraad. Met ander woorde, oor 6 maande van April tot en met September is daar in elke uitgawe 'n hoofleidraad wat die vorm van 'n reisjoernaal aanneem. En as mens daai leidraad fyn lees en jy kyk na al die, daar's vreeslik baie grafika ook, baie foto's, baie prentjies. Daar is wel 'n foto van die voertuig ook wat afgeneem is in die spesifieke park iewers. As jy dit alles bymekaar sit en as jy fyn kyk en so 'n bietjie vir Google ook inspann, dan gaan jy kan agterkom in watter park ons daardie maand, hierdie spesifieke maand, die voertuig weggesteek het. Dan kom jy in aanmerking vir die maandelikse pryse. Mense kan of dit op ons webwerf inskryf of hulle kan dit vir ons SMS. Al daai details is op ons webwerf en in die tydskrif elke maand. Nou ek verstaan julle is nou al by die draad. Wat nou as 'n mens die eerste ene gemis het? Dis nie 'n probleem nie. Dis natuurlik hoe vinniger en hoe vroeër jy begin speel. Met ander woorde, as jy nou die Mei uitgawe van Weg is byvoorbeeld nou op die mark, as jy hom nou in die hande kry, dan is jy nou al by die tweede leidraad. As jy nou die eerste leidraad in die April uitgawe gemis het, kan jy ons skakel by die kantoor en ons kan altyd vir jou 'n vorige uitgawe stuur. Maar dit is nie noodwendig nodig om die eerste leidraad al te hê nie. Hoe vroeër jy begin speel, hoe meer van die 6 leidrade jy kry, hoe makliker gaan dit wees aan die einde van die dag. Maar dit is nie onmoontlik as jy sê net maar 3 leidrade diep in die speletjie eers begin speel nie. En dan verstaan ek, jy ken al die antwoorde. As ek maar net het. Dit is een van die vrae wat ons vreeslik gereeld gevra word. Almal wil weet wie ken die antwoorde. Hulle kan blomme stuur, hulle kan sjokolade stuur. Ons gaan dit alles baie geniet, maar dit gaan beslis nie vir hulle die antwoord gee nie. Daar is net een persoon wat die antwoord weet en dit is wat die leidrade vir ons ontwikkel. Selfs nie eens ons by die kantoor weet wat die antwoorde is en waar die voertuig op die ou ende weggesteek is nie. Nou goed, ten slotte, waar kan voornemende deelnemers die besonderhede oor hierdie speletjie kry? Die besonderhede elke maand is in die tydskrif, dit is in die Mei uitgawe van die Weg tydskrif wat nou op rak te koop is, of hulle kan gaan na ons webwerf na www.weg.co.za, of hulle kan na ons Facebook bladsy ook gaan, wat natuurlik die Weg Facebook blad is. Speel jy al Wegkruipertjie? Koop jou nuutste uitgawe van Weg of besoek www.weg.co.za en speel saam. Weg, jou reis begin hier.